Goeiedag dames en here, good day ladies and gentlemen. My name is Attie van Wyk. Meeste van julle ken my as Attie van Wyk. Dankie vir die nominasie om op die beheerliggaam te staan. Net so in kort 'n bietjie agtergrond van myself. Ek is al lank in Delmas gemeenskap area hier gematrikuleer. Ek het self kinders in Laerskool Delmas in graad 3 en in graad 5. Ek het ook my eie besigheid wat ek tans hardloop en ek voel ek het bietjie van my tyd wat ek aan die skool kan bestee. Deur vir die kinders 'n stem te wees, vir die ouers 'n stem te wees om te kan praat namens julle en die regte besluite te kan neem namens julle vir die persone wat nie by die skool kan wees en so betrokke by die skool te kan wees nie. Daarom wil ek van my tyd in die gemeenskap by die skool insit om vir ons kinders 'n beter toekoms en 'n lekker omgewing, a nice place where they can feel safe in these difficult times that we're living at the moment with the COVID-19 that's hanging over everybody's heads. So the school must be a safe place for the children, and I want to be part of that to give it to them and make it a nice place for them to be. So, dankie vir die geleentheid, dankie vir die nominasie.